Afrikaans.com en die Afrikaanse Onderwysnetwerk, die AON, maak 'n reuse verskil in kinders se opvoeding. Hulle staan ook ouers by met die holistiese ontwikkeling van hulle kinders. Geraldine van der Merwe gesels oor die belangrikheid van leesbegrip. Baie welkom, Geraldine. Baie dankie, Leandie. Is baie lekker om hier te wees. Dankie. Hoekom is jy so passievol oor lees? Ek dink, Leandie, oor die algemeen, ons by die ATKV glo dat as 'n kind kan lees, kan 'n kind optimaal presteer. En dit is tog wat elke ouer begeer vir sy kind. Mm. Maar daar's 'n verskil tussen om net te lees en om te verstaan dat jy lees, nê? So hoekom is leesbegrip so belangrik? Leesbegrip is mos hierdie ding wat jy moet kan doen om te verstaan. Dit is om te verstaan wat die geskrewe woord sê. En omdat kinders in die skool kom en eksamen moet skryf, moet hulle tog kan verstaan wat vir hulle gevra word om die antwoorde terug te gee. Maar ons weet ook met die PIRLS-uitslae dat daar in graad 4 hier in Suid-Afrika kan omtrent 81% van graad 4's nie met begrip lees nie. Maar hierdie probleem strek baie verder omdat ons in skole werk waar ons selfs graad 11 en graad 12 leerders kry wat nie kan lees nie. En as 'n mens kyk na die statistiek, Leandie, mens moet maar altyd teruggaan na waar begin 'n mens. En jy, dit begin maar alles by die heel begin om daai saadjie en die liefde vir lees so vroeg as moontlik by ons kinders tuis te bring, want jy weet, daar's geen drading vir lees en spel nie in ons brein nie. Wat? Daar is wel vir die gesproke taal is ons breine bedraad, omdat lees 'n vaardigheid is. En spel is 'n vaardigheid, is iets wat aangeleer moet word, is aangeleerde gedrag. En as kinders nie sien deur die voorbeeld van ouers of onderwysers dat woorde en boeke belangrik is nie, gaan hulle nie weet dat lees belangrik is nie. En ongelukkig werk ons stelsel ook so dat jy 'n kind net 'n jaar kan agterhou in 'n fase. So die kinders word aangestuur en dit is hoekom ons in graad 11 en 12 dan nog steeds met leerders sit. Dit maak 100% sin vir my. Maar dink jy as mens dan kan voorlees, dink jy dit help? Dit is natuurlik wat ons, dit is my persoonlike passie, dit is my passie, dit is wat ons by die ATKV natuurlik promoveer. Ons kan nie genoeg die belangrikheid op voorlees plaas nie. Want wanneer 'n ouer vir 'n kind byvoorbeeld, as 'n man of 'n babatjie al in die baarmoeder begin voorlees, op 18 weke behoort die babatjie al gedempte geluide te kan hoor, so baba hoor al mamma se stem. 'n Boek is so belangrik, kreatiwiteit, die kind word blootgestel aan prente. En wanneer ons vir kinders voorlees, dan plant ons daai saadjie om die liefde vir boeke en lees te ontwikkel. Kinders se woordeskat brei uit. Daar is ook navorsing in Nederland wat bewys as jy vir 10 minute op 'n dag vir jou kind 'n storie lees elke dag, dat jy hierdie kind in staat stel om in 'n jaar 1000 nuwe woorde aan te leer. So. En dit is eintlik wat ons wil hê, want kinders wat nie kan lees nie, kan ook nie spel nie. Hulle sukkel met skryf. Ja, dit maak sin. Hulle sukkel om te kommunikeer. So 'n kind het gewoonlik 'n lae selfbeeld en dit lei tot dissiplinêre uitdagings. Dit is duidelik dat lees regtig belangrik is. Wat die uitdaging tans is dat ons kinders in 'n digitale omgewing groot word. So hulle word hulle word meer visueel ingestel. En dit is dan natuurlik ook 'n uitdaging. Maar ek wil tog ouers aanmoedig dat hulle by die huis baie meer sal moet doen om die kinders te ondersteun. Gaan loer na AON se webtuiste vir nog inligting oor hulle bydrae tot vroeë kinderleierskap en taalontwikkeling. En na www.afrikaans.com vir nog inligting oor hierdie en ander onderwerpe. Plus gratis leerhulpmiddels.